Welkom bij Sabbatskool les. Ons is bij les nummer 3 om mensen door Jezus se oë te zien. En de geheertekst vir die dag is uit Matteus 4 vers 19 en het sê, hy sê toe vir hulle, kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Mag daar sien op die lesing van die woord wees. Lera Herman, sal jy vir ons bid asseblief? Kom ons bid saam. Dankie, O Heer, dat ons weer eens hierdie week by mekaar kan kom en kan leer hoe om beter te getuig van U. Heer, help ons nou in hierdie les en help ons om mense te sien soos U hulle sien. Lei ons nou in U woord, is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie leraar, ek wil ons paneel aan jou voorstel vandag. Ons het vir David Kuhn die Bybelwerke daar in Virginia, wat homself half ook doodwerk met al die Meals on Wheels, wat hulle daar doen, en baie welkom David. Baie dankie, is 'n eer en 'n voorreg. Leraar Herman, dis ook baie goed om jou saam met ons hier te hê, baie welkom. Dankie, dit is lekker om weer saam met julle te bespreek. Reg, ons gaan inspring onmiddellik by ons les om mense weer Jesus se oë te sien. En het sê hierso in die les, Jesus is die boobaas sielwenner. Deur te let op die wyse wat hy met mense gewerk het, leer mens om ander tot die kennis van verlossing deur Jesus Christus te bring. En hierso ontdek ons die beginsels om mense vir die koninkryk, honger siele vir die koninkryk te wen. Jesus het elke mens as winbaar in die koninkryk gesien en dit is belangrik vir my dat ons kyk wanneer ons na mense kyk en dink hoe kan ons mense benader. So deur verlossingslense het hy hulle beskou. En is dit nie belangrik dat ons dink, okay, hierdie persoon is 'n alkoholist, of daardie persoon is so en so, en ek kan hulle nie bereik nie, maar kan ek hulle deur ander oë kyk en besluit, hoe, Here, hoe kan ek hierdie siel vir jou wen? Nou, om na Sondag toe te gaan, die tweede aanraking, en hierdie was vir my verskriklik interessant. So, in die hele skrif is daar slegs hierdie een enkele wonderwerk waar Jesus die wonderwerk in twee dele verrig het. En dit is die genesing van die blinde man hierso by Bethsaida. En hierdie wonderwerk toon dat het God se bedoeling is dat elke gelowige ander na Christus toe moet bring. En die skrif sê, en hy het in Bethsaida gekom en hulle het 'n blinde man na hom gebring en hom gesmeek om hom aan te raak. Matteus 8 vers 22. So daar is twee sleutelwoorde daar. Hulle het gebring en hulle het gesmeek. En die blinde man het nie op sy eie stoom gekom nie. Sy vriende het hom daar gebring en dit is baie interessant uit die ongeveer 25 wonderwerke wat gebeur het in die Nuwe Testament van Jesus, is daar meer as helfte van hulle is deur 'n vriend of familielid na Jesus toe gebring. Op hulle geloof het hulle na Jesus toe gekom. So as gelowiges word ons geroep om bekendstellers te wees, om mense bekend te stel aan Jesus. En ek weet, hierdie word meer belangrik in my lewe. Baie kere, ek dink ek het dit laas week gesê, en ek sê net weer, ek wil ophou om mense van die koerant te vertel en van die samensweringstories, maar ek wil mense van Jesus beginne vertel. En dit word belangrik vir my. Nou, in die middel van die les, sê dit hierso, laat ek net daar skuif 'n bietjie.
Lees Markus 8 vers 22 tot 26. Waarom denk jij, het die blinde man in twee fases, het hy die blinde man in twee fases genees? Wat de lesse leer ons as getuies vir Jesus uit hierdie verhaal? Wat ek daar uit geleer het is, die SDA Bybelkommentaar het gesê dat die manse geloof is opgebou na die eerste keer toe hy mense amper soos bome sien, is sy geloof opgebou en hy het geweet dat Jesus nou die werk kan klaarmaak en om genees. Ok, so hy het beginne glo in Jesus. En ook, Jesus bring een vervalste beeld wat die man het van Jesus en van die Bybel terug na die waarheid toe. So dit was vir my verskriklik interessant daar. Nou dit sê, op die einde van die dag, benevens die voor die hand liggende les, hoe dat God ons gebruik om na ander uit te reik, is daar ook een ander les uit hierdie verhaal te leer. Dink daar oor na wat te leer een mens, bijvoorbeeld oor die combinering van die medische en geestelike aspekte in een mens se persoonlike bediening onder ongered is. En eers, ek weet nie wat julle man nou gaan sê nie, dit gaan baie interessant wees wat julle vir ons het, maar ek kon nie oor iets medies dink nie, maar wat ek wel daaroor gedink het is, die woord reg aan te le vir mense, kan hulle geestelik genees word. Ek het sekere bybelstudie waaroor gaan die bybel verduidelik die bybel, en ek het hierdie eintlik as 'n preek vandag gedoen, en daar was 'n klein kind in die gehoor, ek het 'n kinderstorie vir hom gedoen, hy moet hier 11, 14 wees, ok, en die kind het vir my na die tyd gesê, hy het het verstaan, en wat die bybelstudie gewys het is, dat ons kan versekering hê, dat die bybel, ons kan die Bybel verstaan, en die Bybel verduidelik die Bybel. So mense, miskien het mense, hulle kan moed skep, omdat hulle verlore geraak het, hulle hoor hierdie opinie A, opinie B, tot opinie Z, oor die Bybel en profesie, en hulle weet nie wat aangaan nie, maar hulle kan moed skep, dat hulle self kan die antwoorde kry. Manne, ek weet nie wat julle vir ons het nie. David? Daai laaste gedeelte, leraar, in die vraag, wat leer een mens bijvoorbeeld oor die combinering van die medische en geestelike aspekte in een mens se persoonlike bediening onder ongereddes? Nou, ek het al teenkanting gekry waar mense sê, nee, jy kan nie mense so benader nie. Maar ek hou baie daarvan om my eerste studie met mense Daniël hoofstuk 1 te doen. Ek doen so 2-3 studies uit hoofstuk 1 uit, maar die eerste studie wat ek met die mense doen, is daai gedeelte wat daar praat van Daniël se 10 dae vas van net water, groente en vrugte. En daar kan een mens, want allemaal is siek, allemaal het kwale, vooral vandag, mense stres vreselijk op en so voort. So, as een mens dan kyk, dan gee ek vir hulle die 8 reels, die van Nieuwstaat, nutrition, exercise, water en so voort. En die mense is baie geïnteresseerd daarin. En ek dink dit is wat bedoel word hierso met medies. Ons besef nie dat hierdie lewensveranderinge van temperance ensovoorts, is kies vir my Engelse woorde. Dit is die mediese sy van ons bediening. En in vandagse lewe het mense dit baie nodig. So is belangrik vir ons as gemeentelede om clued up te raak met hierdie mediese sy van die evangelisasie. Want as weer die gees van profesie het gesê, dit gaan die regterhand wees waar die evangelie na die wêreld toe vat in die laaste dag. Baie dankie. Leraar Herman? Ja, net laat my ook net dink aan baie mense sal die medies heeltemal afskiet. Nou nie, ek praat nie oor jou gezondheids boodskap nie. Ek praat nou van die wêreldse medies wat ons kry, want ek het eendag een quote gelees van Ellen White, waar sy gesê, daai tyd, want die mense het malaria gekry, hier so in Afrika,
hulle sendeling, die sendingswerkers. En toe wou hulle nie die van dit het kook ingaat, of hoe sê hulle het in Engels, mercury. Toe wou hulle het nie gebruik nie, want anders, toe wou hulle het nie gebruik nie, want omdat hy kook daarin is, maar toe sê Ellen White, het is beter om daar die medicijnen te gebruik, want het was die enigste wat daar was, en jou leven te red, as wat jy het glad nie gebruik nie, en jy gaan vinniger dood. Yep. Baie, baie dankie. Ja, die medische aspek is baie belangrijk. Ek kon net nie in my kop klein kry met dit nie, maar julle punte is geniet ek. Lera Herman, jy gaan vir ons maandag doen. Baie dankie. Vandag het gepraat oor een les oor aanvaarding. En Jesus het baie lesse vir sy disciples geleer. Hy het geleer hoe om mense aan te raak. En selfs daardies wat die mense nie wou aanraak nie. Soos byvoorbeeld nou in maandagse les praat het oor die Samaritane, waar Jesus het daar so by die Samaritaanse put die vrou ontmoet, daar so by die put, en dit was heeltemal uit hulle traditie uitgewees om met hierdie Samaritane te praat. Die Israeliete wou glad niks met hulle te doen en nie, maar die vraag wat ek net wil vraag is, wat was die probleem tussen hierdie Samaritane en die Jode? En daar is 'n paar punte wat uit hierdie les uitgekom het. Een van die punte is, die Samaritane was afstammelinge van die Mesopotamiërs, en hulle was invallers saam met die Assyriërs. So, daar was een konflik geweest tussen hierdie in die begin, en toe het hulle self daar so gevestig by die Samaritane natuurlijk. En dan die tweede punt wat uitkom is, hulle het aanbidding van God gemeng met afgodspraktyke. So, hulle geloof was nie so suiwer soos die Jode in daardie tyd nie. Hulle het afgodspraktyke gemeng met die ware geloof. En dan die derde punt wat uitgekom het is, hulle het met Israel meegeding. En hoe het hulle meegeding? En dit bring my by die vierde punt. Hulle het hulle eie priestersorde gehad en hulle het hulle eie tempel op die hoogte gehad. So, hulle het daar op die hoogte aanbid en die Jode het daar so in Jerusalem aanbid. En daar was mededinging tussen hierdie twee. Nou, as ons gaan lees oor die Samaritaanse vrou, daar so in Johannes 3 vanaf vers, Johannes 4 vanaf vers 3 tot 34, lees ons hoe Jesus hierdie vrou benader het. En het is vir my baie interessant, want Jesus het daar so gaan sit, die disciples het toe gaan voedsel koop, en Jesus het net spontaan met hierdie vrou begin praat en gevra, gee my water. En die vrou was baie verbaas geweest, want Jesus het niks gehad om mee te skep nie en die gat was baie diep. En toe het Jesus aan haar die verlossingsplan daar gelê of haar 'n kans gegee op verlossing. En dit is wat die Jode nooit sou doen nie. Hy het buite die tradisie gegaan en hy het met hierdie vrou gesels en hy het potensiaal gesien dat hierdie vrou verlossing nodig het. En hy het haar nie net daar gelos nie, sy het toe daar na die stad toe gegaan, na hy al gesê het, precies gesê het, dat sy nie net hierdie een man het nie, maar dat sy 5 maans gehad het, so nog voor sy om enig iets vertel het. En toe het sy daar in die stad ingegaan en somme dadelike sendingswerker geword eintlik. En toe gaan vertel sy vir die mense wie sy gesien, en sy sê vir hulle, dink julle nie, die is die Christus nie. En hierdie mense het toe uitgekom, en vir hulle self gaan sien, wie is hierdie man. En toe sê hulle op die ou einde van die verhaal, ons glo nie omdat jy ons gesê het nie, maar nou glo is omdat ons het self gehoor en gesien het. So, Jesus het homself nie laat vasvang in tradities nie. Jesus het nie gekies met wie hy wil gesels nie. Die mense wie op sy pad gekom het, het hy aangeraak met die evangelie. En dit is precies wat ons ook moet doen.
Dit is precies hoe ons op dit moet zien. Ons moet niet kies en keer nie, ja, oké, okay, ons kerkie is nou een wit kerk ook, en ek gaan nou glad nie probeer ander kleriges ook bereik nie. Ons moet dit nooit doen nie, want ons moet die geleentheid gebruik in daardie oomblik, die mense sien soos Jesus hulle gesien het, en vir hulle die verlossingsplan bring, en hulle vertel oor Jesus. En ons moet dit doen net soos Jesus het hier gedoen het. Hy het met liefde hier die vrou aangetrek. Hy het vir gesê, ek het die lewende water, net so moet ons hier die lewende water wat ons ontvang het, na die wêreld toe bring en vir hulle sê, hoor hierso, hierdie water wat ons het, hierdie woord wat ons het, is die lewende water. As julle hierna luister en het leer en het gehoorsaam, sal julle gered word. So daar op die einde van maandag sê dit, op wie is jy geneig om neer te sien? Of vir wie is jy geneig om minder respect te hê? Vanweer die invloed in jou kultuur of samenleving as een geheel? Waarom moet een mens jou gesindheid teenoor die sulkes verander? En hoe kan een mens daar die verandering meebring? Nou, ek wil net vir julle sê, ons moet nie hier die voorgestelde idees hê nie. Ons is nie suppose om vast te kyk in kultuur en ander mense nie. Ek onthou een dag het ons daar op die plaas gebly en ons het toe werke gekry wat ook een 7-dag Adventist is. En toe vraag ek vir hom toe ons nou wil kerk toe gaan, hoor hierso, hoekom kom jy nie saam met ons kerk toe nie? En toe, maar toe vraag ek vir hom, wil jy by ons kerk wees of moet ons jou verder ry tot waar daar kerk is waar hulle jou taal praat? Toe sê nie, hy verstaan Afrikaans, is ok, hy sal laas wel achter in die kerk saam met ons sit. En na die tyd was daar een groot probleem gewees. Die mense het na ons toe gekom en vir ons gesê, hoor hierso, as jy dit gaan toelaat, gaan ons kerk verloor. Ons het voorheen een kerk gebou daar in Johannesburg, en toe ons dit toegelaat het, toe het ons die hele kerk verloor, en toe vraag vir hulle die vraag, is daar die kerk nog steeds 7-dag Adventiste? Toe sê hulle, ja, hulle is, glo hulle die waarheid? Ja, natuurlijk. Toe vraag vir hulle nou, hoe het julle hierdie kerk nou eindelijk verloor? Ek dink eindelijk, hy het net vol geword. Dit is een goeie idee dan, as hy vol is, om nog ene te stig. En dit is precies wat hierdie les vir vandag vir ons ook sê. Ons moet nie vastkyk in kulture en in voorgestelde idees as ons die evangelie gaan verkondig. Terug na jou leraar Baxter. Ek dink wat vir my uitgestaan het in hierdie stuk, is dat Jesus weet wat hy doen. Hy weet, toe hy by die daar afgedraaid, hy het geweet wat hy doen. Ok, is jy klaar met die julle maandag? Yes, ek is klaar met maandag, dankie. Baie dankie. David, sal jy dinsdag vir ons doen, asseblief? Ja, seker. Dinsdag is nogal een baie interessante lesie. Onthou nou die onderwerp van ons les vir hierdie week, les 3, is om mense deur Jesus se oë te sien. En dinsdag se opskrif is begin waar jy jou bevind. En dit is ietsie waarop daar klem gelê moet word, want as 'n mens dink aan om die evangelie uit te dra, om te evangeliseer, om 'n evangelist te word, dan dink 'n mens gewoonlik aan ek moet iewers ter in Noord-Afrika of Sentraal-Amerika of iewers gaan om die evangelie uit te dra. Ek moet China toe gaan, ek moet gaan Engels leer daar, of waar ook al. Maar ons vergeet dat die evangelie moet ook uitgedra word, hier waar ons is. En nie nou so seer waarhede die, maar Christus moet selfs gevat word vir die mense na by ons. Ek kan onthou met fondsinsameling, ek weet of ek het al vertel het nie, toe ons begin het Meals on Wheels, was in 2002 of 2003, was winter gewees, het gesien twee seentjies kom uitgehardloop, het 'n ou stuk in 'n gebou uit, en 'n lang story kort, ek gesels met die klein seentjie, ek vraag vir hom, sy naam was Seun, klein kleerling, swart seentjie, ek sê vir hom, ai Seun, ken jy vir Jesus? Hy sê, nee oom, wie is Jesus oom?
En een mens besef nie die nood van vir Christus daar waar ons is nie. Soos hy sê, begin waar jy jou bevind. En Jesus het hierdie aspek ook aan sy disippels oorgedra, hierdie gedachte, want ons lees daar in Handelinge 1 vers 8, waar Jesus vir die opdracht gee om uit te gaan, net voor Jesus opgevaar het, sê Jesus, maar jylle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees, en kyk nou na die trappe van vergelijking, of die stappe, in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, en in Samaria, en tot aan die uithoeke van die wereld. So het begin eers hier so by hulle in Jerusalem waar hulle is, en dan Judea, die provincie waarin hulle is, Samaria en die hele wereld. So die idee hier so is, begin in jou huis. Een mens besef nie hoe een groot invloed een mens sy getuie is vir die mense rondom jou, die mense wat jou die beste ken. En ek dink die mens besef altyd dat of jy nou actief betrokke is in evangelisatie, om die boodskap uit te dra, om te getuienis te lever, lever jy getuienis, of jy dit weet of nie weet nie, of jy wil of jy nie wil nie. Vir een of van die kant, en ons weer as net twee, lever ons getuienis, in hoe ons leef, hoe ons optree. En die mens het nie nodig om slim te wees, om 'n graad te hê, om evangelisatie te doen, met die mense rondom jou nie. Hulle sê so, jy hoef nie die mees geleerde of die mees welsprekende of die mees begaafde persoon op aarde te wees nie. Hoewel jy die gawe soms nuttig kan wees, as dit natuurlijk reg ingespan word, het die mens eintlik net twee dinge nodig. Een liefde vir God en jou liefde vir mense. Een sielelas. As jy bereid is om te getuig, sal God die paadjie vir jou gelyk maak. Ons moet kyk in ons omstandighede, ons moet na die mense rondom ons kyk, deur Jesus se oë, en kyk waar is daar een kandidaat vir die koninkryk van God. Iemand wat Jesus nodig het. Eerste getuies wees in jou huis natuurlijk. En die mense van jou huis is die mense wat jy die beste ken. Ons gaan kyk in die einde van die dag, is daar een vraag wat ons bietjie meer daaroor gaan praat. Maar hierso word Andreas, Simon Petrus se broer, gebruik as 'n voorbeeld in die les. Hulle vra ons moet Johannes lees hoofstukke 1, hoofstukke 6, hoofstuk 12, en die gedeelte wat hulle hierso vir ons sê, hoofstuk 1 moet ons vers 40 en 41 lees, dis verkeerd. Dis seker maar van die Engelse Bybel, ons weet die verse verskil tussen Engels en Afrikaans baie keer. Die verse wat daar moet gelees word, ons luisteraars, let wel, is verse 41 tot 43, nie verse 40 en 41 nie. En ons vind hier so in vers 41 tot 43 die volgende. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat dit van Johannes gehoor en hom gevolg het. Hy het eers sy eie broer Simon gekry en vir hom gesê, ons het die Messias gevind, dit is, as het vertaal word, die Christus. En hy het hom na Jesus gelei. So hier vind ons eerste, waar begin Andreas? Om Jesus te verkondig in sy eie gesin, in sy eie familie. Daar word baie gesê, moet nie bybelstudies gee vir jou eie familie nie. Ek het al bybelstudies gegee vir my eie familie, en van hulle is gedoop. So, ek dink is dit belangrik, die type getuie wat jy is, want die mense naast aan jou ken jou die beste. Die tweede stap wat hy dan nie so volg, ek is so eerste, hy het in sy familie begin, daar waar hy is, sy eie mense, sy eie broer, die huis waar hy groot geword het. En dan vra hulle ons moet hoofstuk 6, vers 5 tot 11 lees, ons gaan nie allemaal daai lees nie, ons gaan natuurlijk net kyk na vers 8 en 9, hoofstuk 6, hier is die vermeerdering van die brode, die eerste vermeerdering van die brode, en ons lees hier so in vers 8 en 9, een van sy disciples, Andreas, Simon Petrus se broer, sê vir hom, hier is 'n seentjie wat 5 gars broodjies en 2 visjies het, maar wat is dit vir so baie mense? So hier moes hy op 'n manier een gesprek met hierdie seentjie, en die kinders wat soveel keer weet, misgekyk. En hy het met hierdie seentjie gesprek gehad, en by hierdie seentjie uitgevind, maar hy het een middagete pakkie, en daar is 2 visjes en 5 broodjies in. En hy het hierdie seentjie na Jesus toe gebring, en hier het hierdie jong seun deel gehad aan
hierdie groot wonderwerk waar God vir al hierdie mense gevoed het, daar 12 maandjies oor van was. En dan die tweede voorbeeld is in hoofstuk 12, in Johannes hoofstuk 12, hulle sê ons met vers 20 tot 26 lees, maar wat hulle hier so van praat, is hier het Grieke na Filippus toegekom, en Filippus gesê, dis nou Grieke wat geglo het in die Jehova God, jy kan amper sê Griekse Jode, en hulle gesê, hulle wil graag vir Jesus sien, en wat doen Filippus? Hy gaan na Andreas toe. Wat doen Andreas? Hy gaan na Jesus toe, en hy reël dat hulle Jesus kan ontmoet. So, hy het eers in sy huis begin, hy het gesels met mense in die skare, en hy het ander mense van alle kulture ook seker gemaak dat hulle by Jesus kom. Wat een baie goeie voorbeeld vir ons is, oor waarom te begin, en dit gaan ons gereed maak, want die mens denk altyd, ek wil in die lande, waar ek nie die kultuur ken nie, nie die taal ken nie, dat ek niemand daar ken nie, wil gaan evangeliseer, maar as jy nog nie geëvangeliseer het, en getuie was in jou eie huis, in jou eie omstandighede nie, kyk na die mense saam wie jy werk, die plek waar jy altyd gaan betaal, die petroljoggie, waar jou kredienierswaarde, daar is allemaal mense, sien hulle, die die oor van Jesus, hier is mense wat bereik kan word vir die koninkryk van God. Hieronder sê een gedeelte, sien hulle as iemand wat medelye vir ander het. Ek gaan hom van bo af lees. Om doeltreffende siele vir Christus te wen, is een kuns. Die kuns om positieve omgeebande met ander te smee. Let op die persone naaste aan jou, wat nie vir Jesus ken nie. Sien hulle jou as iemand wat medelye vir ander het, wat vir hulle omgee? Bespeer hulle innerlike vrede by jou, 'n hoër doel waarna hulle ook smag, is jou lewe 'n advertensie vir die evangelie? Onthou net, ons bevriend mense vir die Here deur Jesus aan hulle bekend te stel. Hoekom maak ons vriende? Ons besef nie hoekom ons hier is, is om die evangelie uit te dra, God bekend te maak in die wereld, en ons moet vriende maak met die idee om hulle aan Jesus voor te stel. Die vraag hieronder, waarom is het soms so moeilik om gesins- of familielede na Christus toe te lei? Hoeveel sukses het jy al met jou getuienis aan gesinslede of met jou getuienis binnen jou vriendekring behaal? Deel enige nuttige wenke en beginsels met die klas. En wat ek hierin kan sê is dat die mense na aan jou, ken jou die beste. Hulle sê, die predikantse kinders is al die stoutste kinders, nou jylle is predikante, jylle is allemaal kinders nie. Ek weet, jylle sal sê, ja, hulle is die stoutste, want hulle speel met die gemeentese kinders. Maar, dit, daar is ook gevalle, glo ek, waar die kind sien wat die ouwer preek, maar ook sien wat die ouwer is by die huis. En daarom is het so belangrijk om een nauwe verhouding met die Here te hê. Een dagelijks, soos ons verlede week se lesie gesien het, een dagelijkse ervaring met die Here moet hê, vars bly in die woord en in gebed met die Here, sodat die Here se karakter in die mens en die Here mens kan lewe, al is jy alleen tussen die mense voor wie jy partykeer mislik ongeduldig is, en miskien een woord laat val wat nie behoort nie. Ons besef nie altyd dat ons getuies is nie, is daar enig een van julle wat graag kommentaar wil lever, of iets jy wil sê oor hierdie gedeelte, hierdie vraagje onder by dinsdag? Ek weet vir my, my pa is nie Christen nie, hy is Engels, en dis ongemaklik vir hom om oor die Here te praat. Dan, soos ek reeds al genoem het, dan praat ek oor die nuus, praat ek oor al die samensweringstories, en dit help nie. Die ander dag was ek tandarts toe, en ek het 4 afsprake gehad elke week, en elke week het ek oor die samensweringstories gepraat, en nonsens gepraat, en ek sien, dit help nie. Die laaste week, toe het ek direct gepraat, en ek het gesê, dit is wat hier aangaan, en dat en die ander, en ek het, When God Said Remember, was op sy boekrakkie, daar in sy voorportaal, en ek het het vir hom gaan afhaal, en vir hom gegee, en die ouwe is bereid om het te lees, ek sê, dit is net 127 bladsy,
So, ons, partykeer is ons skaam of bang of weet nie hoe om ons familie of vriende te benader nie, maar kom ons wees direk en spring in. As hulle wil hoor, dan wil hulle hoor. Ek het Bybelstudie vir my vriend in Engeland na die dag aangebied en hy het gesê, not for me. That's it. I offered and I'm always telling him stuff. You know? So, Lera Herman, ek weet nie of jy iets het nie. Ja, ek denk ook in familie, die heel eerste getuienis is jou leefstyl. Wat se type persoon is jy? Want om partykeer net dadelijk in te spring en die evangelie te gaan verkondig aan hulle, het hulle dadelijk 'n teenstand, want hulle weet jy is 'n Adventist. En dan die tweede ding is, soos leraar David reg gesê het, hulle ken jou beter as allemaal. So as hulle jou ken, as iemand wat mislik is, as iemand wat nie regtig die vrug van die gees dra nie, gaan ons getuienis absoluut niks beteken nie. So daarom, ek dink as ons na ons familie kyk, moet ons heel eerste kyk na of leef ons hierdie waarheid wat ons spreek. Dankie. Baie dankie, Lera Herman. Sal jy vir ons woensdag en donderdag al twee vat, asseblief? Dis hy. So, woensdag was ook een baie interessante lesie gewees, en dit het gegaan oor hoe om moeilike mense te hanteer. Ons het nou net gepraat oor hoe om familie te bereik, wat ook al klaar een moeilike onderwerp is, maar hier so praat oor moeilike mense. En ons lesie het sommer daar in die middel drie voorbeelde gegee. Die ene was Simon Petrus en Andreas, en mens kan maar net dink hoe rof hierdie seemanne is. Ek weet nie of ons hulle kan vergelyk met Suid-Afrikaanse seemanne nie, maar dit is maar rowwe mense gewees. Maar Jesus het die potensiaal in hulle gesien. Ek het altyd 'n preek wat ek gee, as Jesus het verby Kapernaum gestap, daar waar al die ryk mense gebly het. Hy het verby daar die mooi geboue geloop, verby die groot skole geloop, en toe kom hy daar by die see van Galilea, en hy vind vissermanne, en hy sien die potensiaal in hulle, dat hulle die evangelie kan verkondig. En is dit nie wonderlik nie? Jesus sien potensiaal in moeilike mense. En wat het hy vir hulle gesê? Gesê, volg my, en ek sal julle vissers van mense maak. En dit echo, heeltemal na ons kant toe, dat maak nie saak wie ons is nie, maak nie saak wat se werk doen ons nie, maak nie saak of jy 'n dokter is nie, maak nie saak of jy 'n skoonmaker is nie, Jesus kan jou gebruik, Jesus kan jou gebruik om die evangelie die wêreld in te vat. Hy het vir ons allemaal daar die kommissie gegee, dit maak nie saak waar jy is nie. As was 'n gesegde wat sê, God does not call the qualified, he qualifies the called. En dit is precies wat hy gedoen het. En ek wil eintlik hierdie storie 'n bietjie verder vat. Jesus het toe aangeloop, en toe wie het hy toegevind? Toe vind hy Jakobus en Johannes. En wat was hulle ander naam gewees? Die seuns van die donder. En die was nou werklik waar rowwe manne. As Petrus en Andreas rowwe manne was, dink ek, Johannes en Jakobus was dubbel so rof soos hulle. Want ek onthou, toe Jesus die een dag daar so deur Samaria gegaan het, en hy kom daar so uit en hulle het sy boodskap heeltemal verwerp, toe vra Jakobus en Johannes, Here, moet ons nie bid dat daar so vuur uit die hemel uit neerkom nie? Toe hulle so kwaad, hulle het sommer besluit, nee wat, as hulle nie wil hoor nie, moet hulle maar doodgaan. Maar dit is nie hoe Jesus mense gesien het nie. Maar toch het Jesus hierdie twee manne geroep. En hierdie twee manne het boeke in die Bybel geskryf. Ons sien, Johannes het die boek Openbaring geskryf. Daar die rowwe man, wat wil hê vuur moet uit die hemel uit afkom, het toe Openbaring neergepen. Wat kan hy nie in ons lewens doen nie? Die ander voorbeeld wat hulle daar gegee het was, hierdie skrifgeleerdes wat na hom toe gekom het. Jesus het gesien
selfs potensiaal in hierdie skrifgeleerdes en fariseërs. Hulle het na hom toe gekom en het gesien dat hy goed geantwoord het, en Jesus het gehoor dat hulle antwoord ook goed was, en toe het Jesus potensiaal gesien. So ons moet nie altyd mense net weggooi oor hulle, of ons voorafgestelde idees daar sit, dat ons hulle nie kan bereik nie. Jesus het potensiaal gesien. Een ander story wat ek ook wil bijvoeg is, toe Jesus daar so hier die straat loop, toe vind hy een tollenaar. En wie was hier die tollenaar? Dit was Matteus gewees, of sy ander naam was Levi. En Jesus sien hier die mense wat die volk sien as sondaars. En hy roep om, en hier die Matteus het die boek Matteus geskryf in die evangelie. So Jesus sien agter die voorblad van die boek. Jesus sien wat staan binnen die persoon se hart, en Jesus sien die potensiaal. En dit is precies wat ons ook moet sien as ons mense bereik. En dan, ek kan nie onthou wat was nou die laaste ene oor nie. Maar in elk geval, dit is wonderlik hoe Jesus mense gesien het, en hoe hy potensiaal gesien het, en hoe hierdie mense apostels geword het, hoe hierdie mense boeke geskryf het in die Bybel. So, dus, hoe het Jesus moeilike mense hanteer? Jesus het potensiaal gesien. Ons lesie sê daar so een mooi woordje, hy sê, Jesus het met gemeentebou oë gekyk. En gemeentebou oë, beskryf hulle daar, is een aangeleerde aanvoeling vir mense, om mense te sien soos Jesus hulle sien, as winbaar vir die koninkryk van God. So dus, as ons na mense kyk, moet ons dieselfde sien. En ek wil graag met julle daar die laaste paragraafie deel, want dit bring het huis toe na ons harte toe. Dit sê daar so hoe ons moet bid. Bid dat God jou gevoelig vir die invluistering van die Heilige Gees in anders se lewens sal maak. Bid ook dat hy jou, net soos die blinde man, die tweede maal sal aanraak, sodat jy die evangelie geleenthede sal raak sien, wat hy dagliks oor jou pad bring. Bid dat God jou geestelike sig sal herstel, jou geestelike ore sal gee wat sal hoor, en 'n geestelike hart wat ander verstaan, en 'n gewilligheid om Christus wat jy ken en lief het, met ander te deel. Dit is nie genoeg dat ons Jesus ken nie. As jy Jesus goed genoeg ken, sal jy nie stil sit nie. Dan sal jy die mense om jou bereik en hulle vertel van hierdie Jesus wat vir jou gered het, sodat hulle ook 'n kans op redding kan hê. Ek weet nie of een van julle 'n bydra wil lewer by hierdie dag nie. David, het jy enige bydra by vandag? Ja, dit is 'n pragtige gedeelte hierdie dag. Hoe die Here nie oordeel nie, hoe hy verby die buite eksterieur kyk, en hy in die mense hart in kyk, en dit is my so mooi, soos wat Johannes 3 vers 17 sê, God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word, dat die Here hierdie moeilike man, en ek weet ek is 'n moeilike man, en dat die Here nog steeds aan my werk, is vir my baie mooi, is my pragtig, dis ons God, dis ons heiland, wie ons aanbid, prys die Here. Amen. Dit is fantasties. Leraar Herman, donderdag? Okay. So donderdag sinne sê, moenie wik, want God beskik. Nou, hierso het hulle 'n story gedeel van Paulus se lewe, en hoe Paulus mense bereik het. En ek dink een van die was gewees oor die verhaal van Agrippa, toe Paulus voor koning Agrippa gekom het. En Paulus het die evangelie so mooi opgebreek, dat Agrippa naderhand gesê het, hoorie so, jy het my nou amper oortuig. En dit is ook, ons moet nie bang wees vir hoër mense in hoë posisies nie. Ek weet, Ellen White, een van die hoofstukke van Christ Object Lesson sê, the highways and the byways. Ons moet nie net
die mense hier onder waar ons altyd kos van uitdeel bereik nie. Ons moet ook die mense daar bo bereik. En dit is partykeer die moeiliker deel van die evangelie verkondig. Dit is partykeer die moeiliker een om hierdie intellektuele mense te bereik met die waarheid. En dit is precies wat hierdie les ook sê vir ons vandag. Paulus het geleenthede gesien. Paulus het gesien dat hy, hy het eintlik vir Agrippa gevra, asseblief, ek wil het nie in die geheim doen nie. Laat almal daar wees, as ek getuig. En toe het die koning het toegestaan, en hy het gereel, laat almal daar so staan, en toe het hy sy getuienis gelewe. En toe het hulle gesê, op die ou einde het Agrippa vir hom gesê, maar eintlik kan ons jou nou eintlik vrylaat, want ek sien niks fout dat jy die dood of enige vonnis moet ontvang nie. Maar omdat jy wou na die keizer toe gaan, nou kan ek jou nie laat gaan nie. So, eintlik het Paulus dit beskik, laat hy aan hierdie twee mense getuig oor die evangelie. Alhoewel hy hier so kon vrygestel word, kon hy toe nie, want Paulus wou die keizer sien, want Paulus wou die geleentheid ook daar by die keizer hê om die evangelie ook daar so te verkondig en te verdedig. So, Paulus was nie bang vir die hooggesette mense nie. Nou dit sê daar so ook, ons moet lees Handelinge 8, 26 tot 38, en ons lees daar so van Filippus. En een ding wat hier so ook mooi uitkom is, hoe Filippus die leiding van God gevolg het. En een engel het na hom toe gekom en gesê, daar is soos een man op die pad. En hy het toe gegaan en hy het hierdie man ontmoet. En terwyl hy hier so langs hierdie koets hardloop, ek noem het die running disciple, die disciple wat hardloop. En Filippus hardloop langs hierdie koets en hy hoor hierdie man lees die evangelie en specifiek die deel van Jesaja wat praat oor Jesus, wat jy lees. En toe sê hy, nee, hoe kan ek as niemand my verduidelik nie? En so, maar hier so sien ons dat die punt kom hier so uit, hoe Filippus God se leiding gevolg het. En dit bring het weer terug huis toe, is ons ook vir die Heilige Gees om in ons lewe te werk, om ons die geleenthede te laat sien, soos hy dit gedoen het met Filippus. En hierdie man was waarlik gereed en hy is toe gedoop deur Filippus. En mag ons, net soos Filippus, ook oop wees vir die leiding van God, sodat ons hierdie mense kan bereik. Dit sê daar so, dit gebeur vandag steeds, engele rig die skrede van elke evangeliewerker wat toelaat dat die Heilige Gees een heiligmakende uitwerking op hulle manier van praat het, wat toelaat dat hy hul optrede verfyn en hul harte veredel. So, God werk nog steeds, dieselfde as in die apostelse tyd, werk hy nog steeds dieselfde, hy skep nog steeds vir ons geleenthede om te getuig van Jesus en om mense te vertel oor Jesus. Het sê daaronder in donderdagse les, let op die kernrol wat die skrif in hierdie verhaal speel. Wat meer is, net mooi op die regte oomblik verskyn iemand op die toneel wat die Bybel ken en dit dus kan uitlê. Watter lesse kan ons hier uitleer? Dink net daaraan. God stuur jou op mense se pad. En hulle het iemand nodig gehad om vir hulle te verduidelik. Is jy ook om vir hulle dit te verduidelik. God sal jou op die regte tye, op die regte plek plaas, waar mense jou nodig het. Mag God in ons harte werk om hierdie geleenthede nie te verbrou nie, dat ons hierdie geleenthede kan sien en Jesus aan hulle kan verkondig. Dankie, het julle enige bydra by vandag? David? Lera Louis, enige bydra by donderdag? Okay, nie.
dan schrijf ik aan vrijdag toe. En vrijdag sê dit daar, lees Ellen White's gedeelte, Gospel in Samaria, from Acts of Apostles. En ek vat grond net hier en daar, baie gauw daarin. Dit was verschrikkelijk interessant. Ok? Nou, onthou Jesus het deur Samaria gegaan, en die manne wou hom amper bevraagteken, maar hy het hom nie bevraagteken nie. En hy het met die Samaritaanse vrou gepraat, en sy het vir mense gaan sê, kom ontmoet die man wat my alles vertel het van my lewe. Dalk is hy die Messias. Ok? Nou later, het, ek lees nou uit Ellen White, het sê, ja, he, that's Philip, went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. And the people with one accord gave heed unto those things which Philip spake. Ok? Christ's message to the Samaritan woman with whom he had talked at Jacob's well had borne fruit. So, as Jesus nie die weg oopgemaak het nie, kon Philippus nie gedoen het, Philip nie gedoen wat hy daar moes gedoen het nie. Ok? En, and it says here, and when his disciples were driven from Jerusalem, okay, that is now AD 70, neem ek aan, some found in Samaria a safe asylum. The Samaritans welcomed these messengers of the gospel, and the Jewish converts gathered a precious harvest among them, among those who had been once been the bitterest of enemies. Now, ek vergeet, die man uit die boek geskryf oor gebed, die man wat ook a channel het. Maar it says here at the top with a persecution that happened. Okay, so ons is amper in a type vervolging nou. Okay, en dit is, sal amper wees dat hier ons uitgooi dat ons die saad gaan verspreid. And it says here in their persecution time, not our persecution time, the persecution that came upon the church in Jerusalem resulted in giving a great impetus to the work of the gospel. Okay? En is dit wat nou met ons gaan gebeur. And it says here, last sentence, forgetting that strength to resist evil is best gained by aggressive service. En ek wil net eindig met die eerste vraag op vrijdag is, baie lang vraag, maar kom ek lees een baie vinnig vir jou. Het sê, as jy al persoonlijk bediening betrokken was, weet jy seker dat dit nie altyd so makkelijk is nie, of hoe. Hoewel dit inderdaad slechts die Here is wat mense tot inkeer bring, het hy nietemin sy grote wysheid besluit om ons deel van hierdie proces te maak. Selfs al werke mens net met een persoon, verg de tyd, moeite, geduld en soort liefde wat slechts bokom. Wat type keuses kan jy maak, sodat jy dagliks die soort onttroning van die eie ek beleef, ten einde van die doeltreffende getuienis vir Jesus Christus te wees. En wat ek daar uitgekry het is, maak tyd vir Jesus' werk in jou leven. Dit gaan nooit self gebeur nie. Jy het nodig om tyd te maak, tyd te skep en te sê, ek gaan nou dit doen en te sien waar dit lei. Manne, ons het glad nie tyd oor nie, enige iets wat julle wil eindig, 1 minuut van elk. Manne. Ok. Ok, niemand wil iets sê? Ek wou iets gesê. Net so vinnig wil ek sê, ek dink nou aan hierdie nieuwe manier van uitreiking deur selfoon evangelisasie. En yes, mens moet nooit jou ou kontakte of die kontakte in jou familie weggooi om nie hulle te bereik nie. Ek het na die heel onderste deel in my WhatsApp gegaan. Dis nou mense met wie jy baie langplas gesels het. En ek het daarna toe gegaan en ek het hierdie mense genooi en gevra, hoorie so,
verstaan jullie openbaring? Ons leef in baie onzekere tijd. Sal jullie wel deel wees om audio's te ontvangen oor openbaring? En want openbaring geeft vir ons hoop in hierdie onzekere tye. En ek het familielede genooi, ek het vriende genooi, wat ek baie langklaas mee gesels het. En baie van hulle het ja gesê, selfs familie wat ek het daar in Bloemfontein het ja gesê. So, dit wys ons net, dat as ons oop is vir die werking van die Heilige Gees, en toelaat dat God hierdie mense se harte aanraak as ons vir hierdie dinge stuur, kan hy die deure oopmaak, verseker. Ietsie wat ek wil sê is, die vraag wat jy gevra word aan die einde van vraag 1, is watter type keuses kan jy maak sodat jou daagliks, jy daagliks, die soort onttroning van die eie ek beleef, ten einde 'n doeltreffende getuienis vir Christus te wees. En die enigste manier hoe mens die eie ek kan afsterf, is om daagliks tyd saam met die Here te spandeer, en spesifiek tyd rondom die gebeure om die kruisiging. Dit is daar waar ons ware nederigheid ervaar en beleef, om te besef dat die koning van die heel al dit gedoen het vir my. So dit is my kommentaar daar. Spandeer tyd saam met die Here en spandeer tyd rondom elke dag die gebeure rondom die kruis en bid daaroor en die Here sal jou elke dag meer insig te gee en dit sal jou nederig hou. Dis my ervaring. Amen. Baie dankie manne. Ek gaan vir David vra om vir ons af te sluit met gebed asseblief. Seker, kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, wat 'n groot eer en voorreg dit is om medewerkers saam met U te wees. Hemelse Heer, ons het al vir baie baase gewerk. Baase wat baie moeilik is, maar nou Here het ons 'n baas wat die koning van die heelal is. Hy het sy lewe gegee vir ons. En nou tree hy vir ons in. Hy stuur vir ons die Heilige Gees. En hy skenk ons die vermoë om die evangelie uit te dra, om hom te verkondig aan ons familielede, ons vriende en selfs onbekendes. Hemelse Vader, asseblief vul ons met die Heilige Gees. Steek ons aan die brand met die evangelie, sodat ons ligte en fakkels sal wees in hierdie donker wêreld. Baie dankie vir die groot eer, Here, om medewerkers saam met U te wees in Jesus se naam. Amen. Amen. 'N Geseënde Sabbat vir almal. Geniet julle erediens wat nou binnekort gaan begin. Bye bye.